Dapper Bora. Bora wag saam met pappa by die kliniek. Sy speelgoed aapie, Jojo, het ook saamgekom. Jojo slaap in Bora se rugsak. Ek hou nie van naalde nie. Dit maak 'n mens seer, sê Bora. Inspuitings help om jou gesond te hou. 'n Mens mag maar bang wees, Bora. Pappa sal hier by jou bly en Jojo ook. Bora Baraka, roep 'n harde stem. Ons moet ingaan, Bora, sê pappa. Dis jou beurt. Ek dink ons moet liewer môre terugkom, pappa, sê Bora. Onthou jy wat pappa gesê het jy gaan kry as jy dapper genoeg is om jou inspuiting te kry? Vra pappa. 'n Rooi suigstokkie. Goed, ek kom, sê Bora. Die dokter glimlag vir Bora. Is dit jou aapie? Kan ons hom ook ondersoek? Vra sy. Bora kyk na pappa, dan na Jojo en knik. Nou is dit jou beurt, sê sy. Sal jy my help om vir jou aapie 'n klein inspuiting te gee sodat hy beter kan voel? Vra die dokter. Tjoep, sê die dokter toe sy vir Jojo die aapie 'n inspuiting gee. Nou is dit jou beurt. Is dit 'n superheld wat op jou T-hemp is? Vra sy. Tjoep, sê sy toe sy vir Bora die inspuiting gee. Eina! Roep Bora. Hi, dit was nie so erg nie. Ek weet dit brand 'n bietjie, maar ons is klaar en jy was baie dapper, sê die dokter. Een rooi suigstokkie vir ons dapper Bora. Fluit, fluit, my storie is uit. Akkerblaar, my storie is klaar. Totsiens, maatjies.